Hallo maatjies, kom ons leer 'n nuwe letter. Vandag se letter is die letter D. Kom ek wys jou hoe lyk die letter D. D is vir dief. Kan julle sien dat die D amper lyk soos 'n dief met 'n sak op sy rug? 'n Ronde sak op sy rug en 'n regop lyfie. Kom ons skryf die letter D. Al wat jy moet doen is om jou vinger op die dief te sit en dan beweeg jy saam soos die dief hardloop. Ons gaan dit stadig doen en dan 'n tweede keer bietjie vinniger. As jy nie jou vinger op die skerm kan sit nie, vra vir mamma om vir jou die werkvel met die D aan te gee. Dan skryf jy met jou vinger op die papier saam. Ek gaan tel tot 3, dan skryf ons die D. 1, 2, 3. Ronde sakkie op sy rug, reg op lyfie en weer af. Baie mooi! Jy het nou net die D geskryf. Kom ons skryf hom weer, maar hierdie keer 'n bietjie vinniger. Ek tel tot 3, dan sit jy jou vinger op die dief en skryf saam. 1, 2, 3. Ronde sakkie, regop lyfie. Baie mooi! Onthou nou, D is vir dief. Watter ander woordjies ken jy wat begin met die letter D? Kom ek wys vir jou 'n paar prentjies, dan kyk jy of jy die prentjies herken. Onthou, al die woordjies begin met die letter D. Hier is jou eerste prentjie. Dit was 'n maklike een. Is jy reg vir jou tweede prentjie? Hier kom hy. Hier is prentjie nommer 3. Onthou, die woordjie begin met 'n D. Prentjie nommer 4. En prentjie nommer 5. En hier is ons laaste prentjie. Kom ons kyk of jy al die woordjies herken het. Onthou nou, almal begin met 'n D. Ons eerste prentjie was 'n dief. Baie mooi. Ons tweede prentjie was 'n draak. Derde prentjie, dit was 'n deur. Ek is seker die vierde prentjie het julle almal reg gekry. Dis lekker druiwe. Prentjie nommer 5. Ja, dit is 'n voeltjie, maar begin voeltjie met 'n D? Nee, voeltjie begin met 'n F. Hierdie is 'n duif. En ons laaste prentjie, dit is 'n dinosaurus. Baie mooi. Onthou nou, D is vir dief. Sien julle volgende keer.